bly om saam met julle te kan wees. Ek was saam met julle van die begin daar af. Die van julle wat jonger is sal my dalk nie kan onthou nie. Maar dit was nog toe die loan sharks aan die gang was en die manne probeer het om dit uit te sorteer en dit baie goed reg gekry het oor die 25 jaar wat verby is. 1/3 van die tyd van my tyd reeds afgelê. Ek wens julle baie graag 'n wonderlike tyd voor in die volgende 50 jaar. En ek hoop julle sal 'n wonderlike verdere voorspoed beleef met die maatskappy en nog sterker word as wat julle tot en met vandag gegroei het. Baie dankie en alles van die beste.